Ek borg hierdie video, druk net op die like knoppie daar in die subscribe knop. Die Landcruiser sny stadig deur die sagte wit sand, hier langs die valwaterpad aan die grens van ons land. 705 hektaar lê oop en wyd, vry van doringbome, skoon gewas deur die tyd. My ou grys jagterhond kyk stil deur die ruit. Hy ken die ou reuk van die wild en die buit. Die standhoudende rivier loop sy eie ou gang, 'n lewende stroom wat die skemerlig vang. Onthou jy die dae van die kleinspan se lag? Die groot huis wat gebou is met hoop en met krag. 55 jaar van sweet en van bou, toe die huise nog sonder 'n plafon moes hou. Ouma Kattie se stories oor die koue en die stryd en die warm melk kos vir slaaptyd tyd. Andries die Brahman bul en Zelda die koei het lankal plek gemaak vir die wild wat hier bloei. Die bastergemsbokke het hul kop opgelig. Die nageslag loop in die oggend se lig. Pas op vir die son, kry die hoedens nou op. Hier klop die Afrikaner hart sonder stop. Want hier koop jy nie net die grond en die gras nie. Hier koop jy 'n lewe wat die wêreld nie pas nie. Hier koop jy 'n nalatenskap rotsvas en vry, wat vir 30 jaar lank in die familie sal bly. Die taal van my volk en die jaggeweer se krag is die erfenis wat hier in die bosveld vir ons wag. Die kameelperde staan soos gootsbokke in die laan. Hulle vlug nie eers as die bakkie hier verby moet gaan. Die nallas en swartpupense wei in die draf, terwyl die rooi bokke rustig uit die waterbak af. Oupa is te rustig gelê, die groot huis is nou stil. Maar die wind deur die hoë bome dra steeds sy wil. Die familieportrette teen die ou gang se muur hou die liefde nog skoon in hierdie laaste uur. Die laaste wild is 2 jaar gelede reeds aan 'n nuwe tuiste gegee. Die woord vir die afskeid bring 'n traan en 'n see. Wie gaan die tuin met soveel liefde versorg? Wie hou die toekoms van hierdie paradys gewaarborg? Die woord vir afskeid is vandag om te verkoop, maar die nuwe eienaar stap hier met drome en hoop. Want hier koop jy nie net die grond en die gras nie. Hier koop jy 'n lewe wat die wêreld nie pas nie. Hier koop jy 'n nalatenskap rotsvas en vry, wat vir 30 jaar lank in die familie sal bly. Die taal van my volk en die jaggeweer se krag is die erfenis wat hier in die bosveld vir ons wag. 705 hektaar, vrede op aarde, geen stede, geen haas, net grond van onskatbare waarde. Valwater se stroom, die laaste vuur, hier is ons tuis. As hy, ons is hier is ek nou op die wildplaas, is naby Vaalwater. Hierdie rivier is deel van die Plaas is, hoe sê jy, dis heeltemal binne in die plaas en dit is super mooi. Ek het nou deur die hele grond gery sover met die eienaar. Die oppervlak is heeltemal plat. Hier's geen klip, hier's geen klip, geen berg. Rivier hierso, kyk net hoe lekker vloei die water hier. Heerlik. So as jy ooit wonder oor 'n watertekort, nee, hier is nie 'n watertekort en hierdie rivier is standhoudend. Dit wil sê, standhoudend beteken hy's heel jaar deur water en dit is heeltemal met die hele plaas, die hele grond is met wildheining aan alle kante. Lekker ver weg van die ongewenste elemente en goeie bure. Die bome, dis die hele plaas is vol bome, goeie grasbedekking. Hier is vier mense wat hier, vier vennote saam in die grond en jy koop 'n wat is dit, 'n 30% aandeel van die grond en in jou aandeel en ja, as jy wil weet, kan jy jag? Ja, jy kan ook jag hier. Maar wie sal nou wil jag as jy nou bokkie sien? Kyk nou vroeër op my video. Het ek gesien hoe, kyk hoe maklik, hoe lyk hy lekker is die. Ons het nou daar rooibokke gesien. En die rooibokke, ek moet eintlik met my bakkie kom en sê net gaan, maak pad, laat ons kan verbykom. En die vlakvarkies, hulle staan vir jou ook en kyk. Hulle sê vir jou, "Asseblief, asseblief, skiet my." Maar nee, jy gaan hulle los, want hulle is mooi. Hulle kyk soos 'n groot vet varke. Hulle lyk asof hulle net vra vir asseblief, gee vir my 'n loodpil. Maar nee, jy gaan dit nie doen nie. So water hierdie, dis super mooi en nog 'n lekker ding is, ek weet ek sê dit in my vorige video's, druk op die like knoppie hier en druk op share, subscribe, al daai tipe dinge. En ek sê altyd 5 sterre adres. Ek was, my vorige plaas waar ek was is ook 'n 5 sterre adres. Hier is ook 'n 5 sterre adres. So kom praat met my en die res van die video, wat wil ek nog sê? O, die mense wat sê, daar's mense wat sê ek praat deur mekaar. Ja, dit is so. Ek het geen voorbereiding. Ek het nie 'n boek wat ek voorlees nie. Ek praat sommer 2 minute, 2 sekondes voor wat ek sien. Dis wat ek hiervan, wat ek van op reageer. Bome, die blou lug, die stilte en om te dink dis vandag Vrydag. Waar is jy waar dit gejaag in karre en vassit en al daai dinge? En hier is dit nou 1980 of 2080. Dis dieselfde ding. En as jy my dalk nie herken, ek het altyd my hoed op. Hy is daar in die bakkie. Maar want partykeer mense raak so ikonies, maar ek het daar my kakie tipe van klere aan en al daai dinge, so hopelik is dit nog steeds herkenbaar. En nog 'n ding wat ek jou vra is, ek borg hierdie video, ek betaal vir hierdie video. So omdat ek vir die video betaal, druk jy net die like knoppie daar. Wens jou 'n winsgewende dag. Impalas, kudus, waterbokke, ek het gesê wildebees, impaletjies, ja, that's it. En wildgetalle? Dat sal ons moet kan met die oog kan sê, jy weet. So maar jy 30 rooi bokke of wat jy Meer as het jy, nee, het jy wat dink jy is 'n minimum getalle wat jy Wel, ek dink impala is ten minste 60. Minimum. Ek gaan nou vandag tel die wildebeeste, kameelperde, seker so 11 of meer. Wat is dit? Wildebees, hartebees gaan ons moontlik uitskiet. Daar's net 4 van hulle. Maar dit aard nie. Ons gaan sommer hierso regs. Maar hier regs, goed. Ek weet 'n bietjie, het jy 'n bos hier of van Nee, daar was 'n veldbrand. Was die veldbrand? Ja. Van oorkant, Shambhala se kant. Kom my oor hierso. Hy het lekker gebrand, seker 70%. Dis mooi hierdie veld. Ja, nee, die veld is mooi. Veld is mooi. En ek dink daar's net een boer, hè? En jy het mos 'n riviertjie ook hier so wat hier. Ja, daai klein valwater. gaan hier langs ons heining in en dan kom we by die dam uit. Jesus, ek het verlief geraak op die dam, jongen. Dis hoekom ek dit gekoop het. En dit is 2 ure van die huis af, jy weet. Fuck. Ja, dis vreeslik mooi. Ek sien hierdie is ek sê altyd in my video sê ek waar ek hier's 5 ster adres, maar hier ek sien hier is die boorgat. Hierdie is 5 ster adres. Ja, is op die pad. Dis nie ver nie, is naby die winkels. Ek sê vir almal, ons gaan koop roomys. En voor ons by die huis kom, het die roomys nog nie gesmelt. Ja. Presies. 8 kilo, so. Alright, daar was goeie reën en die reënval hierso is fucking groot. Ek sien is nou nog groen hier. Ja. Ek dink hy het oor 1000 al gehad hierdie jaar. Maybe 1 2. Maar wat is jou prys? Waarna kyk jy? Nee, ek het jou gesê as ek 4 kry, is ek weg. Hoeveel? 4 miljoen 4 miljoen. vir die 30% aandele. O, goed. Maar ek wil nie meer gaan nie. Kyk hoe hier oop vlakte hierso. Ons gaan reguit aan, dan kom ons Reguit aan, goed. Hoe werk dit met die jagtery en as mense kom, kan jy jag of hoe werk dit? Ja, ons jag. Ek jag nou. Ek jag nou. Maar dis alles vir die plaas. So ek kan jag, maar dan betaal ek nog steeds, want ons moet die plaas in die lewe hou. Ek sien is daar vier eienaar of vier Vennote. Want vier vennote in die BK of in die maatskappy. So dis die twee sissies wat geërf het. Die een het verkoop aan die ou wat ek gaan nou hierso wys. Daai groen huis is syne. Of wil hulle nie ook verkoop? Hulle deel verkoop. Ja, as hulle die prys kry. But I think they want more than me. Ja, dis iets anderster. Ja, is mooi. Ja, dit is mooi bos, pragtig. So dis die een ou se huis. So, Hy het 40% by die een sussie. is lekker. Maar hy het seker Alles oop. 20 jaar. En dit was 'n beesplaas en toe ontwerp hy dit. Jy weet, heining op en gaan mal. Hierdie is vir my persoonlik vreeslik mooi. Hierdie Ja, nee. hierdie ek is 'n ek ek hou van die ek is nie 'n doringboom persoon nie. Wat vir Ek sê hierdie klein ritte, jy hoef nie in die bos in te gaan nie. Net hierdie wat jy sien is 'n verkoop. Ja. Dis en natuurlik hy rivier, die water ook. Jy sal sien hoe vol is hy. Nou gaan ons regs. Goed. Ons hoef nie dieper in die bos nie. Ons gaan waar daar vlaktes is, oop vlaktes. Kyk dan. As jy wilt. Jy hoef nie 100 km te ry om die wild te sien nie. En hulle hardloop die weg, hulle is maak. Want dit is nie 'n jagplaas eintlik. Die mense is liefhebbers vir die diere. Nou, hulle wil hulle sien. As 'n gryp bietjie vir my die kamera daar so asseblief. Kyk hier, 5, 10, 11, 15, 16, 17, amper 20 in hierdie trop. Meer, daar's nog. Dis net rammetjies. Weer iets daar onder. Daar is nog rooi wolke. Hierso is, kyk hierso. Ek wil sê hierdie troppie is seker goeie 30. Uit hierdie oop vlakte. O, daar is nog, ja, daar is nog wat. In die varkies. So met 3 varkies al klaar gesien. Daai 3 sal al klaar geval het as die jagter hier was. Ja, Links sommer hierso. nog hier links goed. Jy kan sien die wildebeeste is hierso. Ja, Dis hulle beddens. Ja, jy praat so, ek verkoop mos deeltyds parte, Land Cruiser parte. O, goed, goed. Ek koop dit by die ouens wat dit afgee, die giraffes is daar so. Die blesbokke is daar nog. Jy sien, Ek het nou weer 'n niggie van my. Hulle voer onderdele van Jeep. O, okay. Dis nou wat sy doen. Aha. Hallo daar. Ek kyk bokkies, klein wildbokkies wat seer kry. Gaan sommer hier af, sorry. Ek is op lys. Hier so naby, ja. Hier naby Valwater. Hier oorkant Shambhala. Ek was so 'n paar maande gelede op hom gewees. Kan ek jou gou net oor 'n paar minute terugbel? Ek is net gou dan net bestuur, dan bel ek jou terug. Bel my heel wat later, bel my as jy by die huis is. Okay, maak so. Goed. Wat sê? Dis Chaka. Wie? Chaka, ek weet nie of jy Chaka ken. Uh-uh. Chaka, hy is ook my broer, hy is ook 'n plaasagent. O, okay. Nee, ek ken hom nie. O, maar werk hy in hierdie area of wat? Ja, hy werk ook in hierdie area. Ek ken hom nie. Is dit ook by Erasmus? Hy is ook Erasmus, ja. Waar is sy kantoor? Hy is daar by Roodeplaat Dam, Pretoria. O, okay. Ek dink het hy nie 'n baard nie. Nee, ek het nog reg, ek gaan reg uit. Ja, hy is ook al seker al 35 jaar In die bedryf. in die bedryf, ja. Kyk hierso. Daar is nog rooi bokke. So hierdie is eintlik 'n baie jong enetjie. Kyk hierso, wat is hier? Kyk. So kyk Nie nie. baie nie. Kyk nou. Kyk hierso. Kyk net al die rooi bokkies. Kyk die varkies daar agter. Kyk hier voor. Hier's nog weer 'n 2, 4, 6, 8, 10, 20, nog 'n 30 hierso. Ja. Pragtig. Rooi bokkies is pragtig. Rooi bokke en nyalas. Ja, daar's nyalas ook. So daar is iets wat. Alright, nou ons gaan nou hierso in. Dan kom ons by die dam uit. Hulle het hierso so 'n huisie daar gebou. As die ou wil koop, dan betaal hy net vir hulle vir daai en dan is dit syne en dan kan hy aanbou daar. Klaar water gelei. Daar's nie krag nie, daar's 'n tank en daar bo somewhere. Maar jy weet mos, primitively built. Net vir die kampers, jy weet, die ouens met die tent en wat die syplatte. Kyk hierdie dan. Ja, is mooi. Gaan ek regs? Gaan nee, gaan reg. Reg. Gaan van die ander kant af. Aan die ander Dis kant vol. af. Goed. En bly die ander eienaar, bly hulle permanent of is hulle ook Daar's maar net twee daar? wat hier so bly permanent. Draai regs. Reg. Met al die reëns, nê. Nee. Ons het gedink hierdie bal gaan Gaan ingee. Kom ek gee maar van hierdie ja, kant af. ek dink dit is mooier. So daar's die een sussie bly hierso. Sy het die groot huis. Sy het die 20% aandele nog. En die ene wat nou 10%, sy bly in Howick en dis waar ons nou. Rustig mooi. Dink jy ek is 'n goeie PH? Ja. Ek wou wildebeeste kry, jy weet. Ek noem hierdie, soos ek van hierdie video's wat ek nou noem, ek noem dit nou maar plaas kyk en chill. Ja. Ja, dis omtrent wat dit is. Ek moet hierso kan. Hierso Gaan maar, onder- gaan hier. maar. Gaan maar. Sorry. Ons sê. Jy moes daar gery. Ons het daar gery. Goed. Of gaan jy gaan maar hier kant op, hoe voel jy? Hier is nie 'n 4x4 bakkie nie, so ons Oeh, so ons gaan nie nee, by. ons gaan nie, nee, ons gaan nie. Ons gaan nie by as hy 4x4, dan moet ons maar terug gaan. Ja. Stop maar weer die video. Mense, vanoggend is ek hier by 705 hektaar Vaalwater. My eerste besoek hier aan hierdie grond. Ek het geen benul wat ek hier gaan sien. Ek het eintlik die ligfoto gesien hier. Hier is 'n rivier en Die ganse is daar so. Egyptian geese, ja. Hulle kom broei elke jaar hierso. Mense, wat ons hier kry, hier is 'n nog 'n klein, dis nog 'n huisie wat hier in die bos is. As jy nou regtig wil, kan jy vir jou ietsie Aanbou. kom aanbou. Hier is nou net nie op hierdie stadium nie elektrisiteit nie, maar hier is ander huise in die plek, op die grond. Hier is maar net ons kyk, ons gaan nou daar in daai rigting. Maar dis die huisie daar so, dit is hy daar. Kyk net die rooibokke daar. Daar is die rooibokke, kan julle sien. Ek gaan nou die video stop. Kyk net die bokkies daar so. En kyk net hoe maklik is daai bokkies daar, sien jy? Het jy al, wanneer laas het jy al bokkies gesien wat so maklik, wat so vriendelik is en wat net vir jou staan en kyk? Ek gaan nou Vir die mense wat nie hou van foto's, van video's hou, ek gaan 'n paar foto's neem. Jy kan my net WhatsApp en stuur ek vir die foto's. Ek is nou hierso omtrent in een van die hoeke van die grond en dit is net water. So daar is mense wat gaan sê dat hulle hou nie van plaas met dat daar te veel, hulle hou nie van plek met te veel water. Wel, hier is water. Hier dit borrel sommer, dit kom sommer hier uit die grond uit daar. En lyk vir my daar is die bakkie dalk van 'n bietjie van 'n probleem, want hy's nie wel, dis 'n probleem. Hierdie is vir my is dit nou 'n vreeslike mooi uitsig, hierdie bome. Dit is soos mense so onder 'n boom tonnel van bome, ja. Van bome ry. En dit is wat ek hier op hierdie plaas sien. Dit is oral is hier net bome. Kyk, daar is 'n kyk daar 'n vreeslike hoë boom daar. Wat het ons daar? Daar is dit seker 'n hoë marula boom soort. Is baie bome, lekker pragtige natuur skoon. En ek het nou net met my bakkie, ons wou omkeer gemaak het, om en toe moet ek gaan links of gaan regs op. Toe het die bakkie bietjie daar in die bietjie in die modder vasgeval, maar gelukkig was dit net so 'n minuut of so, toe is ons weer los. Maar ek het gesien so 'n paar maande gelede, toe was ek naby Stockpoort gewees op 'n luisting. En toe eintlik met mense het grond gaan besigtig. Toe het hulle ons het daar met cruiser gery en toe kry hy 'n lekkende band. En toe is ons maar soos 'n paar kilometer van die huis af. Hier gaan ons lyk met dalk weer 'n bietjie deur 'n bietjie water ry. Kom ek gee gas. Daar sê hier is nog 'n bietjie watertjies. Ja, ek wil net sê toe het ons vas, toe moes ons die band omruil. Gelukkig het ons persoon wat ons gehelp het, hy gaan nie, wat vir die voertuig vir ons bestuur het, hy het gelukkig 'n pomp daar by hom gehad en ons kon gelukkig, en nou gaan ek sommer gou-gou die vir ons net ook 'n foto neem. Jy sien ek het 'n kamera daar. Ek wys daar sê, daar neem ek, sien, jy kan sien ek het my kamera en nou neem ek van hierdie pragtige natuurskoon, neem ek vir ons 'n foto. Want ek sien dit is net dis mooi. Maar nog iets is maar ons moes so 'n paar kilometer loop terug na die huis toe en een van die mense van die plaaskykers sê vir my ja, hy het nog nie eens op sy eie plaas so ver geloop, soveel en so ver geloop nie, en hy het die grond al jare. So maar hier kan 'n mens ook lekker, hier's lekker, jy kan lekker gaan loop en want dit is plat. En ek wil byna sê toe ek hierdie boom sien net vir 'n oomblik, daai ene, toe lyk dit vir my net dink dis 'n kameelperd wat my so laat dink. Maar dit is vreeslik mooi. So, druk like, deel hierdie video met jou vriende en wens jou winsgewende dag. Ek is nou net klaar by hierdie 740, 705 hektaar naby Vaalwater en is langs die teerpad. So, my indrukke van hierdie grond is my persoonlike gunsteling van hierdie grond. Ek hou van alles van hierdie grond. Ek hou van alles. As jy iemand is wat van doringbosse en van doringveld hou en jy hou nie van water en jy wil nie water in die pad sien en daai dinge, bly weg. Die plek is nie vir jou nie, want hier is baie water. Die plaas is plat soos 'n tafel. Ag, okay, so kom ons sê so hoogteverskil van 1 meter of 2 meter. Maar hy is plat en kyk net hierdie bome. Dis die soort van plantegroei wat jy oor die grond kry. Daar is nie bosindringing, hier's nul, geen doringbome. Akasias. As jy 'n akasia doringboom persoon is, hierdie plek is nie vir jou nie. Die sand is ook 'n bietjie sagterige, Witterige sand. Ek gaan nou kom, ek gaan net gou uit die bakkie stop en gaan jy gou-gou kyk hoe dit hier lyk en ek gaan nou my bril opsit en ek gaan die bakkie afsluit en kyk, hier is 'n soort van gras wat 'n mens hier kry. Is nogal hierdie soort van gras wat jy hier kry. Daar is 'n bietjie van hierdie fyner soorte. Die sand is hier so is waar gaan ek net 'n bietjie oop kol kry, dan kan ek 'n bietjie kan jy die sand sien. Hierdie is die soort van sand wat 'n mens hier kry. Okay, my kamera wil nou nie kantel nie, want hy wil nie buig nie, maar dit is die soort van tipies van die soort van boomsoorte wat jy kry. En wat vir my mooi is hier so as jy kry, ons ry deur die veld, dan sit so, dit lyk soos 'n tonnel waar mens soos ons ry. En hier is die hoofingang van die plaas. Lekker, beste adres wat jy ooit voor kon wil vra. Die son is nou hier reg direk van agteraf. Die grond is ongeveer in 'n, kom ons sê, in 'n reghoekige vorm en daar is 'n rivier wat basies deur die hele lengte van die plaas vloei. Geen besproeiing sover bekend. Hier is 'n natuur, dis 'n natuurplaas hier. Het ek nou net 'n ek kyk nou net daar so, het ek nie nou 'n rooi bokke gesien of iets of nee, dit is nie, o, is net 'n blaar wat beweeg hier in die wind. En dit is vandag 11 Julie, ag, 11 Junie 2026. Maar dit is 'n oh, baie mooi. En as jy beter, jy kan nie vra vir 'n beter adres. Okay, nog 'n ding wat ek jou moet sê is die eienaarskap hierso. Hier's vier eienaars. En dis aandeelhouers. So dit is 'n jy kan enige plek op die plaas rondry. Jy kan kom jag. Hier is 'n maar die eienaar, die aandeel wat ek koop is 'n 30% aandeel vir en hy het nie 'n huis. Daar's 'n persoon met 'n 10% aandeel wat 'n huis met 'n huis hier. So hulle kom wanneer hy hier kom, dan kom bly in daai huis. Hy sê hy betaal R500 per nag vir die huis. En ja, as jy die en hier's een boorgat, hier's water. Hoe lyk dit? Die laaste ding wat jy hiermee gaan sukkel, wat jy hiermee probleme gaan hê, is water. Jy gaan nie probleme hê met water hier. Want hier die rivier, dan twee van die eienaars bly permanent hier en veiligheidsgewys, hier's geen probleem met veiligheid, want ek sien die huise, hulle staan, alles is oop, daar's nie sekuriteitsheining en net vir die mense wat daar van die voorwêreld af kom, hier is dit veiliger as daar waar jy woon in die voorwêreld. En ons noem die voorwêreld is nou Pretoria, want daar bly jy in 'n sekuriteitslandgoed met hekke en honde en alles. Hier is dit alles oop. Vrede op aarde. Nog 'n ding is like, deel hierdie video met jou vriende en ek gaan nou 'n bietjie koffie cappuccino geniet daar by Carla's hier in Vaalwater. En dis nou hoogtyd daarvoor. Stem jy saam? Daar's hy. Probeer Erasmus. Onthou net, ek borg hierdie video. Druk like, deel hierdie video met jou vriende en ek wens jou 'n winsgewende dag. Mense, hier was nou net 'n helse prank gewees. Hierdie ou wou regs gaan met sy hy het sy wou hier regs ingaan en toe kom hier 'n ou met 'n Land Cruiser. O, fok. Land Cruiser het omgeslaan. 'n Land Cruiser het omgeslaan. En hier's 'n moerse groot ongeluk. Hierdie ou wou hier ingekom het met hierdie bussie van daardie rigting af. En toe kom die ou met die Land Cruiser van regterkant, van regs af by hom verby. Toe wou hom, lyk my, hy wou hom inhaal van regs af. En dit was 'n helse, hier was 'n helse botsing gewees. Ek hoop nie daar was iemand beseer gewees. Dit is daar is 'n vreeslike storie. Jemmel. Gelukkig was daar, ek hoop nie daar was iemand agter op die cruiser gewees. Dit is okay, so hierdie persoon wou hier, lyk my, daar ingaan. En dit was en hulle wou so daardie cruiser het omgeslaan. Dit was nou 'n helse storie hierdie, hoor.